and I'll be changed from glory to glory forever. And I'll be changed. You can only be changed if you want to be changed. If you don't want to change, kan God jou nie eens verander. Jy moet vermoere besluit, I want to be changed. From glory to glory. 2020, baie dankie. Ek is so opgewonde oor die musiek vanmôre. Ons gee hulle 'n lekker hande klap. Dit is die Here wat klap. Al die net as ons dink, wow, wat gaan ons vanmôre doen? Dan het die Here dit klaar die antwoord gegee. Amen. En ek dink 2020 is reeds aan die gang. Ek dink die eerste maand is halfpad verby. En as Januarie verby is, dan is die eerste kwartaal verby, en as hy verby is, dan begin ons oefen vir Kersfees. Dis hoe vinnig dit gaan. Gister was dit die 1 Januarie 2019. Nou is dit 'n jaar later. Ek weet nie wat het geword van die 364 dae tussenin. Elkeen wat hier sit het 'n besluit geneem. Daarom is jy hier vanmôre. En wanneer begin die skool? Hierdie week. Nog 'n week. Liewe land. Ek sien net gister so 'n prentjie van iemand wat vir die kinders sê, die mamma staan soos sy sê vir die kinders, gaan skool toe. Ek weet dit begin eers oor 2 weke, maar loop net baie jas staan. Ek dink die ouers wil nou hê die kinders moet skool toe. Nou oupa weet nie, goggaatjie moet kleuterskool toe gaan, maar ma sê sy's gereed. Ek sê oupa's nog nie gereed nie. Ek sê onthou net een ding, ek vat aan die skool toe, want as sy sê 2, gaan sy saam. 2020 is op pad en jy het klaar die eerste besluit van die nuwe jaar geneem. Daarom is jy hier. Ek weet jy's hier omdat die Heilige Gees van God jou geroep het, maar baie min mense luister na die stem van God in vandag se lewe. Ons luister na wat die horlosie sê, ons luister na wat baie dinge sê, behalwe wat God sê. Die nuwe jaar is hier en ons het korttermyn en langtermyn en medium en al die fancy goed wat ons geleer het, ons wou managers gemaak het. Ons het al die besluite geneem. En die vraag vanmôre is, wat maak ons met die nuwe jaar? En sê, praise God. Wat gaan ons maak met die nuwe jaar? Wat gaan ons, die nuwejaarsbesluit is baie goed. Nou kom hy kind in so in die lig met 'n afvoet. My vader. Ons het almal hierdie nuwejaarsvoorneme en onthou net as jy dit 21 dae gedoen het, sê die slim ouens, dan doen jy dit vir die res van die jaar. So jy moet 21 dienste elke een hier wees. So 'n paar, net die een pastoor het so skaam aan en gesê. Sy het eers gedink, dan gaan ons nou weer vis vang. My liewe mens, en daar sing ons dit, en daar sing weg. En daar sing ons dit vanmôre, from glory to glory. Wie wat skryf ek hier? Change my life. Here, verander my lewe. Verander my lewe from glory to glory. En ek het dit gesê voor die tyd, en ek het dit Oujaarsdag nag gesê, en ek het dit op die radio gesê, en ek het dit op die TV gesê, en ek het dit oral gesê, waar kon 2020 gaan nie 'n highway to heaven wees nie. Nergens in die woord van God sê, dit gaan 'n lekker jaar wees nie. Ja, ons het verwagtings, ons het 'n opgewondenheid, ons het 'n blydskap, from glory to glory, maar die enigste glory gaan wees in Christus. Amen. Moenie na die TV kyk nie, ek hoor hulle sê, dis vanmôre weer geen krag, al het jy betaal. Ek sê, ek het uitgevind, die wat nie betaal nie, kry nie beerdkrag nie. Nou dink ek moet ook ophou betaal. Ek gaan met my om dan nie my krag afsit. Niks gaan verander, behalwe ek en jy, as jy wil nie. Dit gaan nie melk en jy nie, dit gaan nie 'n highway wees nie. Al
goed wat laas jaar gebeur het, ons gaan begrafnisse hou, ons gaan huil, ons gaan seer kry, 'n dogtertjie gaan hier inkom in die lig met 'n afvoet, wie het jou geskop? Niemand. Jy moet sê, oupa ben leef. From glory to glory. Die vraag is vanmôre, waaroor gaan alles? Waaroor gaan die feit dat ek en jy hier is vanmôre? Waaroor gaan dit eintlik? Waaroor gaan hierdie mooi gebou en die sagte matte, die lekker seats? Waaroor gaan ek wat hier voor staan? En ek gaan nie vir jou preek nie en ek kan nie preek nie, ek wil net met jou praat. Waaroor gaan hierdie mooi liedjies wat ons gesing het? Nou mag ek vir ons sangleier, hy sê, kom ons wees 'n bietjie opgewonde. Nou sê ek vir Annie, dis nie ou wat nie smile nie. Nou wil jy smile. Daar sluk hy smile in. En liewe mens, waaroor gaan dit eintlik? Waaroor gaan God regtig vir my en vir jou? Is dit 'n tradisie? Is dit 'n gewoonte? Is dit 'n nice to have? Daai versekeringspolis wat uitbetaal as die moeilikheid kom? Waaroor gaan God regtig vir jou? En vanmôre moet jy die besluit neem, daar waar jy sit, en dit moenie 'n kerkbesluit wees nie. Dis wat jy my baadjie aangetrek het vanmôre nie, want dan lyk ek soos 'n regte dominee. Check. Ek het nog altyd 'n toga gehad, en hierdie een gaan nie weg. Maar liewe mens, ek en jy moet 'n goddelike besluit neem, nie 'n kerkbesluit. Nie 'n nuwejaarsbesluit van ek gaan hierdie jaar elke diens bywoon nie. Hoekom? Dis 'n goddelike besluit. Dis 'n kerkbesluit. Nee, jy moet from glory to glory 'n life-changing besluit neem. Ek en my huis wil die Here dien. Ek wil God lief hê, so lief as wat hy my het. Jy kan nie, maar jy kan try. Ek wil hiernatoe kom, nie oor ek van Ben Loubser hou, of die voorsangers mooi sing, of die band mooi speel nie. Ek wil hiernatoe kom, omdat ek God lief het. Amen. Waaroor gaan Jesus nou eintlik? Die woord het lewend geword en onder ons kom woon. Wat beteken dit vir my en vir jou vanmôre? Laat God se seun het vlees geword. Die woord het vlees geword. Die woord sê, en die woord was in die begin, en die woord was die begin. Wat beteken dit regtig vanmôre vir jou? Ek lees elke aand my Bybel. Baie ouens sê, pastoor, ek het hom al 40 keer van bladsy tot bladsy deurgelees. Sê ek, wow. Ek mens, ek kon nie selfs sê. Verkeerd moet ek nog sê, kom ons stop om te lees. Kom ons asem hom in. Because this is the word of God. Hierdie is heilig. Ek en jy moet die woord inasem. Ek en jy moet gemeenskap hê met die woord van God. Dan begin Jesus vir my en vir jou 'n ander betekenis wees. Dan begin Jesus vir my en vir jou 'n ander ideaal wees. 'n ander, jy kyk met ander oë en jy besef he's alive. Ons sing he's alive. Ons steek ons hande op he's alive. Maar hy leef nog nie in ons harte nie, want ons hou kerk. Ek sit op die regte plek. Ek het die regte klere aan. Ek het die regte mombakkies op. Ek sê die regte goed. Ek sê amen wanneer ek moet amen sê, en ek sê eina wanneer ek nie eintlik lus is nie. Ek sê die regte goed. Jesus is lig, is nie 'n kerk nie, is die huis van God wat die kerk bymekaar. Maar as Jesus is lig vanmôre vir argumentsonderhalwe 'n kerk was, wat beteken Jesus is lig vir jou? Jesus is lig is 'n moeilike kerk. Want hy's aan die verkeerde kant van die dorp.
Jesus is lig is 'n moeilike kerk, want hy's ver van alles af. En jy moet by Spur verbyry om hier te kom en weer terugry. So, Jesus is lig en ek hou daarvan. Ek is so bly dat hy het gesê hier en nie waar ek wil op die highway. Jy sê in die God sê hier, dank die Here daarvoor. En 'n man wat geluister het. Want die ou wat hiernatoe kom, weet hy kom nie hiernatoe vir my nie. Hy kom nie hiernatoe waar hy niks anders het om te doen nie. Die ou wat hiernatoe kom omdat hy in die teenwoordigheid van 'n lewende God wil wees. Hy doen moeite, sy doen moeite en daarom is dit vir my fantasties. Die vraag is vanmôre, wat doen ek en jy vanmôre met Jesus se lig? Die kerk. Ons moet nou maar kerk. Ek hou nie daarvan. Wat maak ek en jy met Jesus lig? Die kerk. Dis nice om aan Jesus se lig te behoort. Wow, ek sê altyd as ek aan 'n kerk kom, behoort dit vandag. En ek is nie 'n predikant nie. Wie waar sou ek aangesluit het by Jesus se lig? Dis vir my so nice. Vir die salwing van die Heilige Gees. Die goddelike aanraking. Wat maak ek en jy met die verbond en die beloftes? En nou wil ek vir jou lees uit die Bybel. Nou vanmôre het ek weer eens een van my brille stukkend gedruk. So nou kan ek nie sien nie, nou moet ek van die pad af lees, want ek maak dit sodat die ou baas kan sien, jy weet. Ek verstaan nog nie die brail nie. Dis ek lag vir Willie. Hy Willie kom oor 3 weke. 3 weke sing Willie Botha by ons. Nou sê hy vir my, "Wag, ek wil net gou hier lees." Ek sê, "Man, jy lees nie, jy druk net knoppies." En Jesus antwoord hom, Matteus 22:37, 39 en 40. Jesus antwoord hom. Jy hoef dit nie op te soek, jy ken dit uit jou kop uit. Jy moet die Here jou God lief hê met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Wat maak ek aan? Man, ek is so lief om dit te kwoteer. Ek is so lief om dit op my Facebook te sit. Ek is so lief om dit te WhatsApp. Jy wil die Here jou God lief hê met jou hele hart, siel en verstand. Wat beteken dit? Wat beteken dit? Wie van hier is gelukkig getroud? Jy moet nie nou julle hande opsteek, maar baie van hier. Wie van julle? Ag, okay man. Die man het nou laas week 2 hartaanvalle gehad. Hier sit hy nou en smile aan daai dametjie. Wie van julle het kinders? Wie klein kinders? Ek kan nie vir daai goed liewer wees as vir enigiets anders. Dis lekker om pastoor te wees. Ek het baie klein kinders. Kyk hoe sit hulle. Jy's so lief vir jou kinders. Is jy so lief vir God? Hoewel God se woord sê jy moet vir hom liewer wees as enigiets. Hoe lief is jy regtig vir God? As jy regtig lief is vir God, sal jy agteroor buig om hom 'n glimlag op sy gesig te sien. As jy regtig lief is vir God, hoef ek nie vir jou te preek, moenie skinder nie. Nie omdat hy of sy minder foute maak nie, of lekker skindernuus het nie. Man, party ouens maak dit dat dit lekker is om te skinder. Hulle gee jou rede dat dit lekker is, want hulle doen die snaakste goed, dan wil jy so graag by die ander. Jy sal nie glo wat hy Hendrik en Marina nou gesê. Sy loer my oor haar brons raak. My liewe mens, as jy regtig lief is vir God, as jy regtig lief is vir hom, jy hoef nie noodwendig van haar te hou nie. As sy my sien, wil sy my afneem. Dan sê, ag, jy het al soveel foto's van. Nêrens staan jy moet van hulle hou, maar jy moet van hulle lief wees. Jy moet van hulle lief. Dan is Sandra, ek sien jou nie eens nie. Welkom terug van die Kaap af. Check uit dan. Wow! My liewe mens. As jy regtig lief is vir God, gaan hierdie ou amper nie 'n job hê. Want jy gaan nie
dronk word van wyn nie. Jy gaan nie die teks, ja, ons los die teks nie uit, want ek sukkel self met hulle. Jy gaan nie vloek nie. Jy gaan nie lelik praat. Ek gaan nie nodig hê om vir jou te sê, as die onverander maatjie verbykom, wat moet jy met hom doen nie? Jy gaan weet. Hoekom? Jy gaan weet wat sê God se woord, jy gaan weet wat sê God se Heilige Gees. As jy regtig lief is vir God, gaan ek nie nodig hê om vir jou te sê, moenie jou vrou vloek, moenie jou man met die skêr steek, en daai goed wat ons pad doen. Jy gaan dit van self. Jy gaan jou vader en moeder eer, en jy ouers, jy gaan nie hulle kinders sterk nie. Hoekom nie? Want ek is lief vir God. Onthou julle hier oor die Kerstyd, toe sê ek vir jou, en ek is bang om daai uitdrukking te gebruik, want ek is so bang, dit klink asof dit nie ernstig is, maar dit is eintlik baie ernstig. What put God's on, and what put God's off? Ek weet presies, waar is rooi koppie? Rooi koppie moet nie op verskillende plekke sien, miskien moet jy voorkom sit, op daar. Ek weet presies, wat sit Francis aan en wat sit daar. Ek kan hier staan en vir haar kyk, en haar laat huil. Nee, ek breek nie daarmee nie. Dis die gawe om haar nie te laat. Ek weet presies, wat sy eet, wat sy drink. Ek ken tot die tune van haar snot. Ek ken ons snot. Want ek het haar lief. Ek weet wat sit daar aan, en ek weet wat sit daar af. Ek weet wat maak haar bly en wat maak haar ongelukkig. Weet jy wat maak God gelukkig? Nie een amen. Ja, ek sou nou versigtig gewees het jy was. Weet jy wat maak God opgewonde oor jou? As jy dit weet, en jy's regtig lief vir God, soos wat die woord sê, met jou hele hart, jou hele siel en jou hele verstand. Why is God crying? Kom heilig. Kom heilig oor Christene. Kom heilig oor kerkgeboue leeg is. Ons gister 'n ou wat 'n hele debat geskryf het op Facebook oor die leuen van die predikant. Hier hy vertel ons net hoe bad is ons en hoe lieg ons van die kansels af. Baie van die goed wat hy sê is waar, en dis nou nie noodwendig ons denominasie nie, maar dis maklik om op die kantlyn te sit en te kritiseer, as om die bal te vat en te hol. Ek luister as die rugby so aan is, veral Ian, hy het swart belt. Dan wil hy die ref verwrig, en dan is die kaptein useless, en dan, ek weet nie wat als. Sê, ja groot bek, is lekker hier om in my TV-kamer te sit, en vir daai ou te skreeu, kom as jy nie op die veld nie. Ja papa man, papa verstaan nie, papa verstaan. Kom heil God, oor goed wat Christene doen. Hoekom kritiseer ons, hoekom is ons hoogmoedig, hoekom dink ons is beter as ek regtig God lief het. Die gevaar, waar is jy my kind? Soek gou vir my daar op my file. Time. Ek wil hê jy moet gou vir die mense wys. Dalk het jy dit gesien. Klink nou as dit 'n band vermoor. Prediker 3 vers 15. Die gevaar. Alles wat is, was al reeds. Dis nou prediker. Hy was net so siek vir die regering en die taksies. Hoewel ek kameeltaksies was, ek dink hulle het ook voor jou gehad. En wat sal wees, was al reeds. En God soek weer op wat verbygegaan het. Wat sê prediker vir ons? Alles wat is, was al reeds. En ek het in die begin van die diens gesê, 2020, alles wat was, gaan weer gebeur. Gaan net ander rolspelers wees. Daar is ons krag nou weer af vandag. Alles wat was, wat is, was al reeds. En wat sal wees, 2020, was al reeds in 2019, en 18 en 17.
En nou sê die woord, sê die prediker, en God soek weer op wat verbygegaan het. Onthou jy, daar was 'n tyd in ons almal se lewe, ek ingesluit. Ek moet dit net bysê, dis wat ek altyd sê, ek kan nie vir jou preek nie. Ek het ook 'n moeilike week gehad. Ek wil ook weer, ja, ek weet nie of ek goed sal wees met seker in kar nie, maar miskien kan ek iets anders gaan doen. Ek voel so te lig vir die job, ek voel so useless, ek voel so, stuur toch net te slim, en laat 'n bietjie mooier op wees, in 'n six-pack, nie sê die 2 liter word, why me, Lord? Ek voel ook soos jy. Ek voel ook te lig, ek voel ook moedeloos, ek voel ook nie lus nie, ek voel God soek weer daai mens wat opgespring het en gesê het ek kies Jesus. Hy soek weer daai een wat 'n passie gehad het vir die salwing van God se gees. Hy soek weer daai liefde vir Jesus Christus wat ek en jy op 'n stadium gehad het. En toe word ons moeg. Hy soek weer 'n Jesus is lig wat meer bekommerd is oor die mense om ons as die mense in ons. Meer bekommerd is oor die leë stoele as oor die vol stoele. O, hierdie een se hare. Nou kom Fransis eendag by my. Julle ken die storie, ek weet dit. Maar ek praat so baie dat ek nooit weet waar en wat gesê nie. Sy sê, "Oh, my hare is nie reg nie. Kan nie kerk toe gaan nie." Ek sê, "Kom, gaan saam, ek wil jou iets wys." Nou kom ons terug. Nou sê ek, "Het jy Tannie San se hare gesien?" "Nee, wat's fout?" Ek sê, "Het jy Tannie Anna se hare gesien?" Sy sê, "Nee, wat's fout?" Ek sê, "Raai, hulle het ook nie joune gesien nie." Verskoon, as jy hele time gekry. Ag, nee. Time is hier. My nie daar wees, op my file. Ek het my eie file. Time. As ek vermoede sê, kom as jy die Kerstyd hier, daar's 3 goed. Time, ek het nie tyd nie. Die ander een is, ek het nie geld nie. Nou, ons allemaal sukkel 'n bietjie met daai. Ons sukkel met die tyd op. Maar dis nie oor jy die tyd het, dis oor jy die tyd te bestuur. Time management. Nee, ek preek nie weer nie, ek sukkel ook met time management. Time. Die ander een is, ek is nie lus nie. Hier kom vanmôre 'n jong man, om net in Zoom. Ek het hom, jy moet nie nou omkyk nie, ek het hom jare laas gesien. Ek is so bly hy is hier. Ek is so bly hy is hier. Hier's baie mense wat ek so bly is, hulle is hier vanmôre. Party het 'n comeback gemaak. Ek het nooit geweet, ek sê vir die pastore, daar by die pastore bid die, dat ek so rukkie in die game is, nee, ek moet nie sê die game nie, in die bediening is, toe sê ek vir die een ou pastoor, ek sê, hoekom het julle vir ons jong ouens geliefdes toe ek nog jong was? Just my ruk hom op, hy sê, ons het nie vir julle gelief nie, ek sê, julle het dit so maklik laat lyk. Dis nie so maklik in die bediening nie. Liewe mens, ons is nie meer lus nie. Ek weet nie hoekom is ons nie meer lus nie. Ons is nie meer opgewonde nie. As jy 'n passie het vir iets, nou kom iemand daar met 'n groot visstank met baie visse. Richard, nou worry ek oor my visie se asemhaling as die krag afgesit word. Nou sê mense, jy's lief vir werk. Ek sê, ek is die luister ou wat jy ken. Hy sê, jy dan 'n visstank. Ek sê, nee, jy verstaan nie. Ek like visies. Ek het 'n passie vir visies. Ek kan ure daar sit, dan maak ek die pypies reg, en haal ek die visie uit, dan wat ek nou dag my hoender gebad, want hy was fyn. Nou wat ek,
Love it. As jy 'n passie het vir Jesus Christus, gaan jy vanmiddag 5 uur hier wees. Amen. Baie dankie vir daai amen. As jy 'n passie het vir Jesus Christus, gaan jy Woensdag aand vir die bid hier wees. Jy het 'n tyd gekry. No time, selfde ding. Okay, speel no time. Sit vir hierdie. Nee, ons maar time. Nee, dit maar sit. I don't have time. Listen to me. It is a myth. The myth of no time. You will not have time for everything, but you will make time for what is important. Listen to me. Amen. When people tell you, I don't have time, you know what they're saying? I'm sorry, it is not important to me. I'm Amen. sorry, it is not my priority. Yes. Don't ever say you have no time. When people invite you to a Bible study, to a prayer meeting, and you said, I don't have time, don't say you don't have time. Just say, it is not my priority. It is not important to me. But do not deceive yourself by saying, I have no time. It's a myth. You will make time for what is important. I have a friend who lives nearby here years ago. As jy die hele een wil luister, stuur my WhatsApp as stuur ek hom vir jou. My liewe mens, jy kan nie altyd oral wees nie. Kan jy amen sê? Niemand kan. Maar as dit belangrik is, dan gaan dit belangrik wees. Wanneer die woord, ek het die Here met my God so lief, met my hele hart, my hele siel en my hele verstand, dan gaan dit important wees. As, ek onthou eendag staan ek op die preekstoel, daar by Fontein en daar. Nou bedien ek die woord. Nou voel ek, hier is iemand besig om my paadjie te trek. Fransis sê, gee gou die kar sleutel. Ek sê, maar wat? Sy sê, Frans wat 'n 500, 400, 500 Honda gery. CBX of 'n ding. Sy sê, Frans was nou net in 'n ongeluk, ek is op pad. Ek sê, ek gaan saam. Because it's important. Gaan my vrou na ongelukstoneel stuur waar Frans wat daar in die parkade die pavement probeer ry het. Toe is hy oor die handels en die baie tussen stukke. Ek skree net vir Dok Sam, ek sê, Dok, vat oor. Because it's important. As hulle jou bel en sê, jou kind was, ek sê, hoe gaan, wat het gebeur, hoe gaan dit? Sy sê, ek weet nie, ek is op pad. Ek sê, jy kry my sleutel. Jy kan saamreis, jy vinnig in die groentjie. Because it's important. Dis my kind. Johannes 1 vers 12. Luister, hiermee gaan ek afsluit. Maar almal wat hom aangeneem het, almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Wow! Wow! As ek vermoere sou sê, aan almal wat vir my lief is, gaan ek so voortgee soos hierdie witte wat hier buite staan. Wie wil een hê? Amen. Die wat nie hande opsteek, die lief. Hulle wil ook een hê. Almal wil een hê. As jy regtig lief is vir my, kom haal, hier lê 400 sleutels. Tot hierdie klein dogtertjie kom as sleutel. Ook 'n Amarok. Maar hy sê, as dit 'n Amarok was. As dit 'n volk was, het hy geloop. Hoor jy my liewe mens? As jy, hier sê ek vermoere vir jou, as jy God aanneem, luister wat sê die woord, luister wat sê die woord, maar aan almal wat hom aangeneem het, aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Wil jy 'n kind van God wees? Amen. Wil jy 'n kind van God wees? Steek op jou hand. Ek wil net sien wie jumper. Jou man, steek op jou hand. Hey! Aan hulle het hy mag gegee om kinders van God te word. Aan hulle wat in sy naam glo. 2020.
Gaan jy God aanneem? Of gaan jy kerk toe kom? Ek like dat jy kerk toe kom, is vir my nice. Maar dit beteken niks. As jy kerk toe kom en jy sit hier en jy gaan huis toe, as die kerk vol, dan lyk dit mooi. Ek dink nie, het moet lekker wees om vir 3 ouens te preek nie, so dis lekker as die kerk so vol is soos vanmiddag. Oor 2 weke gaan hy 3 keer so vol wees, prys die Here. Amen. Amen. Maar weldra gaan hulle al hoe minder word. Want ons is nie ernstig as ons sê, God lief met my hele hart, siel en verstaan. That's why we don't have time. Dis, omdat ek nie geld het. Dis, omdat ek nie lus is. (2020) is in jou hand. Ek gaan met dit maak. Gaan ons kerk hou. Ek wil 'n baie gevaarlike stelling maak. As jy wil kerk hou, soek vir jou 'n nice kerk. Hierdie is nie nice nie. Ek preek nie nice goed nie. Ek preek nie vir jou, as jy vanmôre 10de in die offermand in 'n mandjie gooi, gaan jy môre 'n miljoen te kry nie. Werk nie so. Die woord sê, kyk of ek nie die hemel gaan loop.